En nou moet ons hoor wat DikBek Chronicles op die hart het. Julle man, een mens wil travel. Maar een mens wil Rona Free Travel. Hier praat ons jou aan van Tesla's taal. My Carol en sy familie het my ook al gevat. Het is so prachtig. En een mens wil so restricted, man. Ik hou nie van dat die. Maar so raar is nie te min. Ga die strijd beklein nie. Never days could never be us. Ek wil net gewoon vinnige public service en antwoord kom los. Het nie namens baie mense, ne. Dis baie bly die aunties is by die huis. Dis baie bly jou baas het gesê bly by die huis. Ek worry oor jou veiligheid. Ons hou van 'n gesonde auntie. Sien jy, ons is hier vir 'n gesonde auntie. Maar my foon se memory. My space. Hierdie jaar vind ek te video's en van blomme. Kom ons allemaal kom voor mekaar, want daar is die plan in my auntie, ne? Met alle liefde gesê, we love you. Ek kan nog die foto van die blomme auntie en een good morning. Yes, maar die video. Blommetjie gedink aan jou DikBek, maar ons gaan ook op 'n later stadium die blomme video vir die kykers wys. Tot volgende week en Woensdag dan, hou asseblief aan om jou masker te dra en hou asseblief aan om lekker te wees met ander mense.